Hallo julle, baie welkom by lewensoriëntering hierso op by die online klasse. Ehm um, ek dink dit is 'n lekker uitdagentjie vir almal van ons, maar ek glo dit gaan goed gaan en ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle en dat julle nog hard aan die werk is met julle skoolwerk. So ons begin vandag met kwartaal 2 se werk, ehm um, en dis op bladsy 66 tot 69, so as jy jou handboek het, kan jy daarso gaan kyk. Dit gaan oor die toepassing van jou eie studievaardighede, jou style en jou strategie, wat jy gebruik en wat die maklikste vir jou werk. Goed, so eerstens gaan ons hiersonder kyk um, om te studeer ver verskeidenheid van vaardighede en soos julle almal weet, as julle nou na hierdie slide kyk, al hierdie goedjies is baie belangrik as jy wil um goed doen in jou eksamen, so Jou luistervaardighede, hoe jy luister in die klas, as jy um leer, as jy dalk 'n uh, ouditiewe leerder is, sê jy jy werk vir jou hard op en jy herhaal dit oor en oor. Organisasie is obviously baie baie belangrik want as jy nie um georganiseerd is nie, dan gaan jy nie jy werk reg hê nie en jy gaan nie um weet waar al jou werk is nie. Die omgewing, ons het al bietjie daaroor gepraat verlede kwartaal, 'n um, 'n omgekrapte of verder mekaar omgewing speel 'n baie groot rol wat dan gaan maak dat jy nie jou volle potensiaal kan bereik nie. So maak seker die omgewing is altyd netjies. Konsentrasie en geheue loop daarsoos saam. As jy moet leer, kan daar nie enige ander distractions wees nie. Jy gaan jouself in 'n stil kamer moet gaan vestig en so konsentreer dan hoe jy eksamens skryf is ook 'n baie groot het 'n groot impak. Um lees jy jou vrae mooi deur, het jy genoeg tyd. Dit is die volgende een, ook jou tydsbestuur. Maak jy seker dat jy genoeg tyd vir elke vraag het ensovoorts. Dit is ook op die in die volgende les kyk ons bietjie meer daarna die studieplan wat jy vir jouself moet uitwerk om seker te maak dat jy by al jou vakke uitkom, lees en begrip om seker te maak jy verstaan alles en dat jy Actually, die vraag heeltemal deurlees voordat jy hom net begin beantwoord en dan opsommings wat jy maak. Ek weet opsommings werk nie vir almal nie, maar daar's baie mense wat daarby baat. Goed, nou wat is 'n leer of 'n studiestyl? Nou, wat jy moet weet is dit beskryf die manier van leer. So dit is die styl wat jou help om die beste te onthou en wat jy meestal gebruik. So as jy byvoorbeeld 'n uh, ouditiewe leerder is soos ek net nou gesê het, gaan jy goed hardop sê en dit aanhou herhaal vir jouself of as jy visuele leerder is, gaan jy op YouTube gaan en jy gaan video's kyk sodat jy hierdie oor en oor en oor kan ehm um, sien en nie net dit wil hoor nie. As jy dalk musiekol is, wil jy rympies maak, ons gaan net nou meer daarna kyk. So elke persoon het 'n ander studiestyl wat vir hom werk. Mense wat opsommings maak, hou van lees en skryf so hulle wil dit skryf en highlight en omkring. Ehm um, hulle wil dit nie net herhaal nie, hulle wil dit actually skryf en dit help hulle dan nou meer. So ons gaan nou kyk na 'n paar sterk eienskappe want jou sterk eienskappe wat jy in jou lewe het as jy musikaal is, kan dit ook lei tot 'n studie styl of as jy ehm um, nie kan stil sit nie, as dit een van jou sterk eienskappe is om met jou hande te werk. Dit kan alles gebruik word in 'n studiestyl. So ons gaan nou na die verskillende sterk eienskappe kyk wat jy kan doen en dan kan jy besluit um hoe jou studiestyl of watter studiestyl jou die beste pas sodat jy 'n eksamen daai studiestyl kan gebruik om die beste te presteer. Sjo, hierdie is 'n aanpassing om nie terugvoer te kan kry nie. Ek hou mos maar van interaktiewe klasse, maar kom ons gaan maar aan. So ja, ons gaan nou na die sterk eienskappe kyk sodat ons deur dit gaan besluit ehm um, wat jy van hou en sodat jy kan uitfigure wat jou studiestyl is en dan onthou jy kan meer as een studiestyl hê. Dis nie te sê jy is net 'n auditiewe leerder of net 'n visuele leerder nie. Jy kan albei wees, maar dan moet jy albei daai metodes inkorporeer om saam daardie metodes te gebruik en nie net op een te fokus nie want jou sterkpunte lê dan by meer as een van die styles. Goed, so hierso begin ons nou by die eerste 2. Um by die nommer 1 sê hulle daarso dit is verbaal. Nou verbaal is obviously die praatdeel. So dit is die mense wat van baie praat hou. Ek dink ons onderwysers is almal verbaal en baie van die leerders ook. Maar hierdie mense hou daarvan om deel te neem aan gesprekke en debatte en hulle hande is altyd eerste op as ek vir terugvoer vra. Dan hulle hou van lees ook, um, en hulle is ook nie bang om hardop te lees in klasse of so nie. Hulle hou van stories skryf, so hulle wil skryf en lees en praat en al die lekker goedjies doen en dan woordspeletjies soos blokkies raaisels en daai tipe van dinge trek trek hierdie mense ook aan. So hierdie mense um hou ook baie keer geskrewe dagboek want hulle wil kan teruggaan en lees wat hulle geskryf het ensovoorts. Dan die logies wiskundige mense, ek dink dit is bietjie minder as die verbale mense en dit is die mense wat obviously van wiskunde en wetenskappe hou en hulle is goed met skattings so jy gaan hulle nie kan uitvang as hulle sê raai hoeveel het hierdie gekos of dit nie hulle is gewoonlik goed met sulke goedjies en hierdie mense is ook baie georganiseerde mense so hulle is mense wat dagbeplanners en roosters en studieplanne het en dit lyk of hulle al hulle goed in orde het so dit is die logies wiskundig Goed, so die volgende twee is visueel ruimtelik en interpersoonlik. Die visueel ruimtelike leerders hou daarvan om landkarte en seekarte te lees en dit is vir hulle maklik. So Google Maps is byvoorbeeld nie vir hulle probleem nie. Hulle is goed in rigting, verdwaal nie graag nie en hulle onthou dinge beter as hulle dit sien. Hulle hou van legkoer te bou byvoorbeeld en hierdie mense kan ook interceptions sien in byvoorbeeld net bal of rugby of wat ook al. So hulle kan goed die bewegings in sport antisipeer. Ehm um, ek weet nie wat die mooier Afrikaanse woord vir dit is nie. Dan interpersoonlik. So soos julle weet, jy kry interpersoonlik en intrapersoonlik. Interpersoonlik is tussen in meer as een mense en intrapersoonlik is jouself. So die interpersoonlike mense is die mense wat groepsaktiwiteite verkies bo individuele aktiwiteite. Dit is ook hierdie mense. So hulle is eintlik gewoonlik die verbale mense. Hulle hou daarvan om om mense te wees en om die gedagtes en die gevoelings met mekaar te deel. Hulle hou ook meer van sport van spanporte as individuele sporte. So ja, hierdie mense het nie 'n probleem om om mense te wees nie en Hulle lui nie daarvan om hulle eie te, om op hulle eie te leer nie. Hulle wil hulle idees en gedagtes met ander mense deel en hoor hoe hulle daaroor voel en dink en so leer hulle dan makliker. So, soos ek in die vorige slide jou gesê het, jy kry inter en intrapersoonlik. Intrapersoonlik is wanneer jy by jouself is en gemakliks met jouself en jy hou meer van individuele opdragte as groepsopdragte. So hierdie mense het 'n goeie begrip van hulle eie gevoelings. Um, hulle het slegs 'n paar goeie vriende. So hulle is nie die life of the party en wil massasvriende hê nie. Maar hierdie mense is nog steeds baie goeie vriende as jy hulle leer ken. Hulle word nie maklik beïnvloed deur ander mense nie. Hulle is baie selfstandig en hulle hou daarvan as hulle hulle eie pas kan gee vir aktiwiteit eerder as om op ander mense se pas te moet wees. Die 6ste ene is liggomskineties en dit is die mense wat van vroetel hou, wat nie kan stil sit as hulle leer nie, wat met 'n bal speel, so 'n paar jaar terug toe die fidget spinner 'n ding was, daai tipe mense. Van hulle het dit regtig gebruik vir konsentrasie terwyl hulle leer, maar ek dink die meerderheid mense het dit eintlik maar vir te verkeerde redes gebruik. Um Hierdie mense hou daarvan om aan voorwerpe te vat en te voel, hulle wil modelle bou en eksperimente doen. Hulle hou daarvan om met hulle hande te werk en hulle sukkel om stil te sit, so as hulle leer sal hulle voet altyd beweeg of daai van ding. Dan die volgende twee is musikaal. Dit is wanneer daar baie keer musiek in jou kop speel, jy sal net uitbars en sing. Ah, um, hierdie mense maak rympies om goed te onthou of hulle het selfs al seker liedjies probeer en hulle vang gewoonlik die maat van musiek maklik en hulle hou daarvan om musiek te luister terwyl hulle studeer. So as daar saggies musiek in die agtergrond speel, plaas dit hierdie mense nie dit help hulle eintlik om te konsentreer. Die 8 sien in die tweede laaste een is omgewings. Nou dit is wanneer jy aktief betrokke is by die beskerming van die omgewing. Die treehuggers, um, hulle hou daarvan om 'n betuintjie te versorg of hou daarvan om goed van die natuur bymekaar te maak soos klippe en skulpies en daai tipe van dingetjies. Hulle leer baie as hulle uitstappies doen na plekke toe om self fisies te sien hoe dit in daardie omgewing plaasvind en hulle verkies ook die buitelug eerder as om binne te sit en videospelletjies te speel of wat ook al. En dan die laaste eene is ouditief. Dit is die gehoormense. So dit is die mense wat oor en oor en oor wil hoor wat hulle moet leer. Baie van die mense maak 'n recording van hulle self en dan luister hulle dit oor en oor sodat hulle die werk kan memoriseer. Hulle leer ook deur hulle werk hardop te lees en dan geskrewe inligting is vir hulle baie keer moeilik. Dit beteken eintlik niks vir hulle nie tot hulle dit gehoor het. So hulle wil dit eers hoor en dan lei daai klokkie vir hulle en dan kan hulle besef, o, ek weet eintlik wat hier aangaan. Goed, so hierdie was 'n baie kort lessie, ehm um, net van die studiestyle. Hierdie leer julle hier nou al van graad 8 af, so ek seker julle is nou baie bekend hiermee maar dit is baie belangrik om weer daardeur te gaan en die oefening of die aktiwiteit op bladsy 69 te doen vir huiswerk asseblief. Dit is vraag 1 tot 4, dis die hele oefening en jy moet dit asseblief dan klaar maak voor die volgende klas en op datum bly. As jy nie jou boek by jou het nie, as die juffrou dalk jou ou boek ingeneem het, doen dit net asseblief op 'n stuk papier sodat uhm jy nie agterraak nie en dan enigiemand wat nie 'n handboek by hulle het nie daar is 'n link wat rondgaan waar jy al die, al die handboeke vir nuut op kan download as jy nie daai link kan kry nie vra maar vir 'n vriend of 'n vriendin om vir jou 'n foto te stuur van die oefening julle almal is baie goed met tegnologie en hier sit ons ook en leer van tegnologie so julle sal definitief ook kan regkom Oké okay, julle, julle moet 'n baie lekker dag verder hê en sterkte en wees veilig. Bye.